Goeiedag en baie welkom hier saam met ons by ons oordenking tyd saam. Ons kyk na die lewe van Jesus tussen sy opstanding en sy hemelvaart. Dit was 40 dae en hy het aan die disippels verskyn en hy het hulle soveel lesse geleer en ons gaan probeer om ook uit daai lesse uit te leer. Ons is besig met Maria hier in Johannes 20 wat Jesus gesien het en gesprek gehad het. Johannes 20:18 sê, Maria Magdalena het die boodskap aan Jesus se disippels gaan oordra. Ek het die Here gesien. Sy het ook vertel wat hy vir haar gesê het. Hier sien ons iets eintlik baie merkwaardigs gebeur. Maria verstaan nog nie alles self nie. Sy verstaan nog nie die opstanding en die dood het nie. Sy verstaan nog nie ewige lewe nie. Sy verstaan nog nie die krag wat dit beteken dat Jesus uit die dood het opgestaan het. Sy verstaan nog nie hoe dit gebeur en wat dit als gebeur nie, maar Jesus het vir haar gesê, gaan vertel solank jy aan die disippels. So sy is al klaar gehoorsaam, nog voordat sy als verstaan. En ek dink dis wat die Here my en jou ook roep. Om gehoorsaam te wees, al verstaan ons nie. Is iets van kinders wees, nee. Ek sê vir my kinders 'n opdrag, gaan bera die mes, gaan bera die skêr, moenie daar sit nie, moenie daar staan nie, moenie dit, moenie dat. En die rede waarom ek het sê, is ek sien die bigger picture. En hulle verstaan nog nie, hulle weet nog nie hoe kon kry die opdrag nie, maar as hulle dit doen, beskerm ek, bewaar ek hulle van baie pyn. Ek kan sien hulle gaan seer kry en ek sê goed voor die tyd. Hier is die woorde. Wag jy totdat jy alles verstaan voordat jy gehoorsaam is. Wag jy totdat jy al die antwoorde het. Wag jy totdat jy die Bybel goed ken voordat jy met jou buurman gaan praat oor Jesus. Wag jy totdat alles vir jou sin maak voordat jy iemand kerk toe nooi. Wag jy totdat daar totale vrede in jou hart kom voordat jy gaan sê jy's jammer of reconciliasie of enigiets van dit. Jy sien die kerk het geglo, Jesus het opgestaan. Ek verstaan dit nie, maar ek's gehoorsaam. So kom ek en jy gaan kyk na ons gehoorsaamheid voordat ons alles verstaan. Kom ons bid dit saam. Hemelse Vader, help ons hiermee. Ons wil verstaan, ons wil die wetenskap verstaan, ons wil die sekuriteit hê, ons wil die eindprentjie sien, die einddoel verstaan, voordat ons nou gehoorsaam is. Ons wil sien, as ek my tiende betaal, wil ek sien my bankbalans is vol. Ons wil nie net eers gehoorsaam wees nie. Here, help ons om gehoorsaam te wees, voordat ons verstaan. Dankie daarvoor, Here, in Jesus naam. Amen. Onthou môre, ons dienste is live, lewendig gestream op Facebook en dan natuurlik ook op SABC2 kan jy inskakel en die dienste saam met ons geniet. Goed gaan, sien jou weer.